Samuel en die heks van Endor. Ons lees in die woord dat Saul besoek heks daar in Endor en hy vra haar om Samuel se gees vir hom op te roep, wat sy dan ook doen. So die vraag is dit nie 'n bewys dat 'n mens met die geeste van dooies kan praat nie? Saul wend hom tot 'n vrou wat as 'n spiritistiese medium gewerk het. En hy raadpleeg haar teen die bevel wat God opgeteken het. Daar was 'n duidelike bevel in die Bybel, Levitikus 19:31. Begeef julle nie tot die geeste van afgestorwenes en die geeste wat waar sê nie. Soek hulle nie om julle deur hulle te verontreinig nie. Ek is die Here, julle God. Die eerste vraag wat 'n mens kan vra is, waarom sou 'n man so Samuel deel hê aan 'n donker drama wat reeds deur God in sy woord belet en verdoem is? Om die waarheid te sê, Saul self het dan voorheen sulke mediums uitgeroei. Ons lees daarvan in 1 Samuel 28 vers 3. En Samuel het gesterwe en hulle het oor hom gerouklaag, die hele Israel, en hom begrawe in Rama, naamlik in sy stad. En dan staan daar, en Saul het die dode besweerders en die waarsêers uit die land verwyder. En selfs hierdie vrou wat hy geraadpleeg het dit geweet, want sy sê vir hom in vers 9, maar die vrou sê vir hom, jy weet tog self wat Saul gedoen het, hoe hy die dode besweerders en die waarsêers uit die land uitgeroei het. Waarom stel jy dan 'n val vir my om ook my nou dood te maak? En nou kom Saul en hy raadpleeg een van hulle in die geheim, waar sy haar towerkuns beoefen terwyl haar kollegas geboet het met hulle lewe vir hulle sonde om hierdie afgestorwenes te raadpleeg. En hoekom het Saul dit gedoen? Watter rede is daar? Die Bybel sê vir ons wat dit is. 1 Samuel 28 vers 5, en toe Saul die leers van die Filistyne sien, het hy bevrees geword en sy hart het baie gebewe. En Saul het die Here geraadpleeg, maar die Here het hom nie geantwoord nie. Nie deur drome nie, en nie deur die Urim nie, en nie deur die profete nie. Nou die Urim en die Thummim was natuurlik die twee stene aan die linker en aan die regterkant van die hoërpriester se bors daar in die heiligdom. As daar 'n lig oor die Urim geskyn het, dan was die antwoord van die Here ja, en as daar 'n skadu oor die Thummim was, dan was die antwoord nee. Maar daar het geen antwoord vir Saul gekom, nie uit daardie Urim nie. En ook nie uit die profete nie. Die Here het gewoon net nie meer met Saul gepraat nie. En dit was die rede waarom hy hom na hierdie vrou toe gewend het. Vrees vir die vyand en die feit dat die Here hom net nie meer geantwoord het nie. Kom ons lees die verhaal verder. En Saul sê aan sy dienaars, soek vir my 'n vrou wat 'n dode besweerster is, dat ek na haar kan gaan en haar raadpleeg. En sy dienaar sê vir hom, daar is so 'n vrou, 'n dode besweerster in Endor. En daarop het Saul hom onkenbaar gemaak, hy vermom homself, hy het ander klere aangetrek en weggegaan, en hy het 2 manne met hom saamgeneem, en toe hulle in die nag by die vrou aankom, sê hy, voorspel tog vir my deur die gees van 'n afgestorwene, en laat vir my opkom die een wat ek jou sal noem. Maar die vrou sê toe vir hom, jy weet tog self wat Saul gedoen het, hoe hy die dode besweerders en die waarsêers uit die land uitgeroei het. Waarom stel jy dan nou 'n val vir my om my ook dood te maak? En toe sweer Saul, hy sweer by die Here en hy sê, so waar as die Here leef, geen straf sal jou ter wille hiervan tref nie. En toe die vrou nou dit besef, toe sê sy, wat moet ek vir jou, of wie moet ek vir jou laat opkom? Wie moet ek vir jou oplaat? En Saul sê, laat Samuel vir my opkom. Laat Samuel vir my opkom. Opkom. Waarheid opkom. Uit die graf. Nou, gewoonlik glo mense dat goeie mense gaan hemel toe na hulle dood. Dan moes Saul mos eintlik gevra dat die medium vir Samuel van die hemel af sal dit afkom.
En as Samuel in die hemel was, is die vraag, sou die Here hom toegelaat het om met Saul te gaan kommunikeer op die aarde, terwyl alle kanale tussen God en Saul afgesny was? Sou die Here hom laat gaan het? En dan staan daar toe die vrou Samuel dan ook sien verskyn, vra Saul haar, wat sien sy? Want hy kon niks sien nie. Hy sê, hoe sy voorkoms? Sy antwoord hom, 'n ou man kom op met 'n mantel om. Hy kom uit die aarde uit, hierdie ou man. Hierdie Samuel wat sy sien, kom nie uit die hemel uit nie. As Samuel werklik gelewe het na sy dood, sou hy uit die hemel uit moes kom. Wat sien hierdie medium? 'n ou man wat met 'n mantel opkom. Is dit hoe Samuel sou gelyk het as hy by God in die hemel was? 'n ou man met 'n mantel om? Wat sê hy toe vir Saul? Waarom verontrus jy my deur my te laat opkom? Waarom Dit vra hierdie sogenaamde Samuel. Nou, die vraag is, kan 'n spiritistiese medium op aarde dan God se dienskneg in die hemel verontrus? Hierdie hele opset lyk baie beslis vir enige regdenkende mens baie verdag. Is dit nie? Dit lyk baie na die bedrog van Satan, in wie se diens hierdie vrou eintlik gestaan het. So die groot vraag is eintlik hier, was dit Samuel daar by hierdie waarsêer? Kom ons maak seker, want dit lyk of dit Samuel was. Want in vers 15 staan daar, en Samuel sê vir Saul, waarom verontrus jy my? En dan in vers 16, Samuel sê, maar waarom raadpleeg jy my terwyl die Here van jou gewyk het en jou vyand geword het? As dit nie Samuel was nie, hoekom is Samuel nie in hierdie tekste tussen aanhalingstekens nie? Sodat die leser kan verstaan dat dit eintlik nie werklik Samuel was nie. Die Here begeer dat ons in sy woord, dat ons sy woord sal ondersoek om hierdie antwoorde vir ons duidelik te kry. Was dit Samuel wat daardie nag daar verskyn het? Onder andere sê hy vir Saul, môre sal jy met jou seuns by my wees. Môre sal jy met jou seuns by my wees. Nou kom ons dink logies. As Samuel geleef het na sy dood, was hy as kind van God tog sekerlik in die hemel, nie waar nie? En Saul, die ongehoorsame saam met sy seuns, die een wat deur God verlate is, sou Saul saam met Samuel in die hemel gewees het. As dit Samuel is wat hier gepraat het, dan het hy 'n onwaarheid vertel. Wie is dit wat dan hier gepraat het? Wie was hierdie Samuel? Dit was natuurlik Satan, deur hierdie vrou, wat hom kan verander in 'n engel van die lig, wat hier Samuel verpersoonlik het, omdat dit in Satan se vermoë is, omdat Saul nou so geheel en al in sy mag was. Want die skrif is baie duidelik dat die dooies weet niks nie, my broer en suster. Prediker 9 vers 5, want die lewendes weet dat hulle moet sterwe, maar die dooies weet glad niks nie. Hulle liefde sowel as hulle haat, ook hulle naaiwer het lankal verdwyn, en hulle het vir ewig geen deel aan alles wat onder die son gebeur nie. Die skrif is duidelik, die dooies weet niks. Met ander woorde, hierdie wese wat aan Saul verskyn het, kan onmoontlik Samuel gewees het, want Samuel is in sy graf. So derhalwe word die verhaal aan ons bloot vertel, soos wat dinge skynbaar gebeur het, en wat die normale manier van doen was, in 'n soort van 'n vertelling. Vir Saul was dit Samuel wat met hom gepraat het, terwyl hy tog moes geweet het dat hy besig was met 'n doodsonde in die oë van die Here. Die profeet Samuel kan nie deel hê aan so 'n nagtelike drama by 'n spiritistiese medium nie. Trouwens, hierdie besoek van Saul aan hierdie towerheks van Endor het sy beker vol gemaak, want ons lees in 1 Kronieke 10 vers 13, en Saul het gesterwe weens die ontrou wat hy teen die Here begaan het, weens die woord van die Here wat hy nie gehou het nie, en ook omdat hy die gees van 'n afgestorwene om inligting gaan vra het. Hou in gedagte dat Saul op geen manier met God of sy profete in verbinding kon kom nie, en nou laat 'n vrou
oor wie die doodstraf gehang het, en wat dus ook van God afgesny was, laat sy 'n profeet van God uit die aarde opkom. Dis onmoontlik dat sy as mens dit kon doen. Haar krag het sy van die Satan gekry, en die Satan kan nie 'n profeet van God uit die hemel voor hom kom daag nie. Nee, die bose was hier in totale beheer van hierdie situasie daai nag. Soos by elke seans, waar 'n afgestorwene sogenaamd verskyn, en waar sy hier vertoon word deur die mens te bedrieg. So, die Satan het die mag om hierdie misleiding te laat plaasvind, sodat jou sintuie vir jou wil sê, maar dit wat ek sien is eg, dit is my oupa daardie, dit is my tannie daardie wat hier voor my staan. En as jy jou Bybel nie ken nie, en jy kan nie onderskei tussen die geeste nie, dan gaan jy maklik mislei word. Daar was 'n ma wat hierdie dogtertjie gehad het van 9 jaar oud wat verstik het, en sy is dood en die ma het haar gaan begrawe. Ons het al voorheen daarna verwys in die reeks lesings, en sy het die middag by die huis gekom en in die gang afgestap, en nadat sy haar kindjie begrawe het, en die volgende oomblik toe sien sy haar dogtertjie hier in die gang aankom, en sy hoor haar dogtertjie skree, mama, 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 en sy hardloop. En nou vertel hierdie vrou in haar getuienis hoe dat sy al die krag tot haar beskikking en al die genade wat sy nodig gehad het, moes monster om op daardie oomblik te gaan stilstaan in daardie gang en te sê, jy is nie my kind nie. Gaan weg, Satan. En toe daardie beeld verdwyn. So hierdie verhaal behoort ons te laat vrees vir spiritisme, wat gebaseer is op die eerste leuen wat op die aarde vertel is, toe die Satan van Eva gesê het, julle sal gewis nie sterwe nie. Dit wil sê, julle sal bly voortlewe as julle dood is. Dit was die eerste leuen en dit word vandag nog geglo. En die Bybel waarsku ons, liewe broer en suster, dat spiritisme aan die einde van die dae soos 'n wolk oor die aarde gaan versprei en miljoene ook van God se kinders gaan vasgevang word in hierdie verskriklike misleiding. Omdat dit so eg is en so eg klink, gaan die Satan dit as een van sy magtigste wapens van die eindtyd gebruik. En dit gaan menige sogenaamde Christene se dood kos, soos wat dit ook met Saul die geval was. En Saul het gesterwe omdat hy die gees van die afgestorwene om inligting gevra het. Mag die Here ons oë open en ons bewaar van hierdie sonde wat besig is om oor ons te spoel, veral ook in films van die dag, waarna ons jong mense moet kyk en ons kinders se breine benewel. Mag ons as ouers ons Bybel so goed ken en genoeg ken dat ons kinders kan help om die waarheid van die leuen te onderskei. Want Timoteus waarsku in die woord, maar die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word en verleidende geeste en leringe van duiwels sal aanhang. So die Bybel waarsku ons daarteen, mag die Here ons daarvan bewaar.